Sporttyd. In Suid-Afrika was golf nog altyd 'n stokperdjie wat menige mans en baie vroue speel, maar die sport raak al hoe meer gewild as 'n beroep en nie net 'n stokperdjie nie. Griselda Terblanche, 'n Triple A geklassifiseerde PGA golfspeler en hoof van die golfbestuurskampus by Swartkop Buiteklub in Centurion, kuier vanoggend saam met ons en dit is lekker om jou hier te hê, Griselda. Welkom by ons. Eerstens, kom ons gesels net oor hoe maklik dit is of aan die ander kant hoe moeilik dit is om deesdae golf op te neem as 'n beroep. Ja, nee Annie, baie dankie. Ek is weer bevoorreg om weer op die stasie te wees. Kyk, golf is maklik. Ek dink is die persoon agter die stok wat dit moeilik maak. En dit moeilik maak vir die golfcoaches daar buite, vir PGA coaches. So nee, dit is 'n sport wat gegroei het. Ja, yes, in die laaste 10, 15 jaar, veral in die dames seksie. Ja, nee, die dames het baie opgekom. Jy kan ook sien die uitsaai van toernooie in Amerika wat hulle uitsaai, baie vrouens. Die seniors wat ook nou deesdae uitkom en goed. So ja, nee, golf, as jy golf belangstel, is die sport om te gaan. Hoekom het dit so populêr geraak en juis met vrouens? Daar's waar die spel regtig ontplof het in die afgelope 10, 12 jaar. Ja, nee, ek dink is nice om te sien hoe ons eie girls die Sunshine Ladies Tour speel en dan sien jy, okay, hulle het oorgegaan na die European Tour en hulle het goed gedoen. Ashley Buhai, obviously ons heel eerste Sally Little, wie kan ooit van haar vergeet. So sy was die eerste, Ashley Buhai het nou deurgekom, Cassandra, sy kom nou deur. So daar is baie meer dames wat bietjie deurkom van Suid-Afrika wat baie goed is. Die mans kant, obviously jy kan nou sien Casey Jarvis kom deur. So die talent is daar. Ons moet net die BMT daar kry. So hopelik kan al ons sportouens dit bietjie doen daarbo. Ek stem heeltemal saam. As ons jou die hoof van die golfbestuurskampus by Swartkop noem, wat behels dit alles? So dit is die PGA wat die provider is. So is 'n 3 jaar kursus. Jy swat golf basically. Ons leer jou golf, jy doen, daar is lectures wat jy bywoon, daar's assignments wat jy doen. Is 'n 3 jaar kursus, so sodra jy dit klaar gemaak het, kry jy 'n sertifikaat en daai is soos goud werd. Sodra jy dit klaar gemaak het, join jy die PGA en jy word 'n PGA member en so is jy professioneler. En dan kry mens werk by 'n buiteklub waar jy dan nou eers 'n assistent is vir die beroepsspeler wat daar aangestel is. En dis waar jy regtig leer, nie waar nie? Jy's dit deur. Ja, nee, ek is daar deur. Ek is 2002 daar deur by Damlin back in the day. Ja, nee, ons so as jy dit gedoen het, ek moet sê dis een van die beste keuses wat ek gemaak het in my lewe. Ek speel nou nog golf. Ek speel 24 jaar al golf. Daar is daar waar dit bietjie moeilik gaan, daar's daar waar dit weer lekker gaan. So ja, nee, dit is 'n beroep wat jou tot in baie lank kan vat. Tot dag des lewens toe, totdat jy uiteindelik jou kop neerlê. Ja. Jy en die Suid-Afrikaanse span is op pad na Engeland toe om daar te gaan speel in die PGA Kampioenskap en verduidelik vir my, hoe werk dit? Want jy stap nie net sommer in nie, jy moet 'n voltydse werk hê by die PGA. Ja, so hierdie is 'n geleentheid vir enige vrou wat in die PGA is. Jy moet net speel. So jy word gekies uit 'n span uit 5 girls uit wat gaan. Ons vlieg die 30ste Augustus. Ons gaan Carden Park toe in die UK, in Engeland. En daar is toernooie wat jy moet speel deur die 2 jaar wat dit is elke jaar. So daar's 'n regional pro-ams wat jy moet speel in jou region, jy moet die national pro-am speel en dan is daar ook die groot PGA nasionaal wat jy speel teen al die ouens van reg rondom Suid-Afrika. Wie anders is in die SA span saam met jou? So ek is ek myself en dan se Tannie McCallum, dis Jolanda Duma van Bryanston, dis Chantal Smit van Reading en dit is Liesel Klots van Somerset West en dan ook ons manager Lee Jane wat ook die vice chairperson is van die PGA. En julle gaan speel teen ander lande. Hierdie is nie net sommer so hier jy toernooi nie. Dis jy moet uithaal en wys. Ja, nee, dit is iets wat al van 2019 af kom wat hulle besluit het daar is 'n manstoernooi, so hulle het gesê ja, hulle moet die girls ook inkry en dis wat gebeur het. So ja, dis die PGA van Amerika, is Kanada, is Australië, Great Britain en Ireland en dan Swede. Mense het al die jare gepraat van vroue wat 'n sogenaamde glass ceiling het, nie waar nie? Was dit moeilik 20, 22 jaar terug toe jy begin het om deur te breek en is dit nou makliker vir vrouens? Dit was nogals vir my 'n bietjie intimiderend, as ek so kan sê. Ek was die enigste girl uit so 30 ouens wat die program begin het en ek het my man gestaan, as ek dit so kan sê. So dit was vir my moeilik omdat ek die enigste girl was, maar my kampus op die oomblik het ons het vier girls. wat regtig En deurkom. hoeveel jong mans? Vier girls en daar's twee ouens wat ingekom. O, goed, so daar's meer vrouens as So ons dis wonderlik. Ja, en ons het in totaal het ons so 11 Uitstekend. studente. As jy golf afrig, waarna kyk jy eers as iemand na jou toe kom? Wat sê jy vir hulle? Ek is splinternuut by jou en ek sê, Griselda, doen my guns, kyk na my game asseblief. Wat gebeur dan? Ek kyk eers of jy die bal kan raakslaan, dan sal ek besluit of ek kan verder gaan of nie. Nee, glad nie. Golf is vir eendag, of jy die bal misslaan, jy gaan wel daar uitkom. Dit is 'n proses, is 'n geduldige game, ongelukkig. Jy moet daai geduld hê. Oeh. Maar dis die basiese goed. Jy kan nie verby die basiese goed kyk nie. Jy kan gaan kyk, al die pros daar buite is grip, posture, stance. Dis jou major drie goede wat jy in die begin doen. Die swaai werk jy maar om hoe die persoon swaai. Dit is daarom maklik, want elke persoon is nie dieselfde nie, so dis baie makliker om dit so om te doen. Ongelukkig dink ek, van waar ek staan met die golfgeskiedenis wat ek het, soveel van die amateurs spandeer soveel tyd met 'n drywer op die oefenhof in stede van die kortspel. Maak dit vir jou sin? Dink jy dis waar? Ja, as ek nou alles moet oordoen, sal ek van by die putting begin. Putting oorskuif na chipping toe, pitching en dan na die long game toe. Ja, almal kan die bal slaan. Dis nie dis maar om die bal in die gaatjie te kry is die main object van die game. So ja, ek sal definitief dit meer na die kort game toe vat. Sally het tot vir my goeie advies gegee van die wedges wat sy gedoen het van 100 yards in, wat sy drie wedges drie verskillende distances kan slaan. So as jy daai goed kan kry en jy kom met daai distansie wat jy pinpoint is, jy kom op die green, jy maak die putt. Daar Dis gaan jy. soos oom Bobby Locke gesê het, "You drive for show and you putt Putt for for dough." dough. Nie waar nie, dis presies net so reg. Is golf op 'n goeie plek in Suid-Afrika op die oomblik van jou oogpunt af? Absoluut. Ek dink so. Jy kan sien selfs in ons PGA het ons paar dames nou by deurgekom, jong dames wat ook deurkom. My studente is almal 19, 20 jaar, so hulle groei ook saam met ons. Ja, nee, ek sal sê is as jy wil kyk na golf, Golf Management Campus by Swartkop, is die span. En hoe kry mense ingang? Hoe kom hulle by julle uit en wat gebeur dan? Wat is die volgende stap? So jy kan obviously die websites besit, dis golfmanagementcampus.co.za. Jy kan by Swartkop Country Club se website ook ingaan. Dit is daar oral is. Ons is op Facebook, ons is op Instagram en dis daar. Jou gevoel oor LIV Golf? Ja, dit is nice om te sien. Ek kyk dit so nou en dan. Ek is nie volop op dit nie. Ja, ek weet nie, as jy gaan sien hoe die ouens perform met die majors en goed, kan jy sien daar's nie die kompetisie van hulle en hulle uithou en goed is nie daar nie. Hulle kry nie genoeg kompetisie, een keer 'n maand miskien wat hulle speel. Dis 'n groot ding, dit het geboom. Dit gaan nog steeds aan. Ek weet daar is finansiële druk daarso. So ja, ek weet nie, ek dink van die ouens het nou maar besluit dat hulle kan nie daar nie. Brooks Koepka, Patrick Reed, hulle het van almal daai goed gevolg. Sterkte vir die toernooi daar oorkant en bring die trofee terug as julle kan. Ons sal baie trots wees op julle. Dankie, Arnold, ons gaan probeer om die USA 'n bietjie te troef. Maar ja, ons gaan ons bes te doen. Griselda, baie dankie vir jou tyd. Waardeer dit. Bly ingeskakel, want ons is net hierna terug en as jy nou regtig wil bang wees, dan is dit die regte plek om net daar te bly, want ons praat oor spooke en spookstories en 'n bus en hoe dit alles saamwerk. Dis net hierna.